Goeiedag, hoe gaan dit? Alright, en self. Alright, dankie. Saam met wie praat ek? Kan ek praat met wie soek u? En ek sien nie by hulle ook aan jy. Yes, meneer, ek is op soek na meneer staan asseblief. Dis hy wat praat, ja. Ek is Marlene van Heerden, hè. Ek bel in verband met Patricia Majid. Ek weet nie of meneer is 10:50 al bewus van haar? Nee, ek is nie. O, meneer, Patricia Majid het vir meneer aangegee vir uitstaande child support. So ek bel net om te hoor hoe gaan meneer nou maak met die uitstaande 35 000? Ek praat met wie van Heerden? Marlene van Heerden. Ek seker ek is die regte Dominikus, my skat. 100%, meneer. Sy het vir my die nommer gegee en gesê sy het blykbaar al vir meneer aangegee en meneer doen nou niks daarvan nie. Dis hoekom sy nou die prokureurs genader het oor hierdie saak. Hey, luister. Ek het nog nooit 'n Patricia geontmoet nie. Ek ken nie 'n Patricia nie. Daar was jy praat van Patricia Loos, wat dan gehoor van haar musiek. Nee, ek ken definitief nie 'n Patricia nie. Mevrou Jurgen, Van Heerden, van Jurgen. Asseblief. Okay, meneer, kyk nee. Ek wou nie dit 'n stereotype gemaak het nie en ek wil ook nie beklei hieroor hê, meneer. Maar ek vra weer eens. Wow. Kom ons verstaan toch mekaar nog bitterlik mooi. Nee, ek het twee kinders. Nee, ek het twee kinders. Ek het net twee kinders. Meneer het eintlik 3 en jy moet as ek wil baie graag hoor of jy agter die ander een sal kyk. Ek het nog geen kinders nie, hoe gaan ek nie sien? Meneer, ek bel vir meneer op 'n professionele vlak om te vra hoe gaan ons hierdie storie verder nader? Luister nou, waar jy? Luister hier. Dat is mekaar mooi, maar stuur maar my iets op skrif. Dat ons maar dan so praat. Ek hou nie van sulke grappietjies nie. Dat ons mekaar net mooi verstaan. Ek het net twee kinders. As ek 'n ander kind gehad het, dan sou ek ook vir my kind gesorg het. Okay, ek wil asseblief 'n datum set met meneer van dit is tipiese kleerling behavior nie, dat julle nie agter julle se kinders wil kyk nie. Here Jesus. Besef jy hoe rassisties is jy? Meneer, ek is nie 'n rasis nie. Ek wil net vir jou sê, dit as dit enige ander wit persoon gewees het of ewen enige ander nasie, dan was dit 'n ander saak, maar dit is omdat dit nou ek het vir Patricia gesê ons moet net hof toe gaan. So meneer, Here, hoe lyk Patricia? Here, wat waar is Patricia? Wat ook al maar vir my aangee vir support. Meneer, kan ons asseblief net 'n datum skeduleer en asseblief dan Hoe oud is die kind? Die kind is nou 7. Wat is die kind se naam? Die kind se naam is Dominic. En sy van? Majid, ek het dan nou vir jou gesê ek bel in verband met Patricia Majid. Meneer, dit help nie jy sit daar en maak asof jy nie die vrou ken nie. Ek wens net soms hierdie kledingmense van vandag wil hulle se broek, hulle se sokkies optrek en dan vaar wat hulle gedoen het. Dit is tipies van hierdie nasie. Ja, nee, ek dink dat ek kom maar so. Hoe weet jy ek is 'n kleerling? Meneer, dit maak nie saak nie. Meneer, 'n kleerling en 'n buster is mos dieselfde ding. Ag, ek het nou nie tyd vir hierdie klein hip en happies nie. Ek wil asseblief weet, wat gaan meneer doen oor die uitstaande 30 000? Ek sê de hoeveel? 30 000. 30 000. Oké, nou hoe is die 30 000 uitgewerk? Kan ons asseblief 'n tyd skeduleer, meneer? En betaal asseblief u se child support. Laat hierdie goed hoef nie te gebeur nie. Moenie die kleerlinge so 'n naam gee nie, meneer. Sorry, gou. Het jy my ID-nommer? Meneer kan hom vir my gee. Nee, ek wil weet of jy my ID-nommer het. Wat moet